Die FHK en die sanger Andries Hendrik Potgieter het 'n musiekalbum uitgereik waarop 34 bekende FHK liedjies afgestop is en 'n nuwe baadjie aangetrek het. Die album, getiteld Rooi Warm, is in Pretoria bekendgestel. Dit is die voorloper van die 75ste verjaarsdagviering van die FHK sangbundel en die vrystelling van 'n nuwe sangbundel aanstaande jaar. Die FHK sê dit is tyd dat jong mense die kultuurskat nes die ouer garde begin geniet. Nou ja, ek groet saam met die Afrikaanse redaksie tot môre aand om 7 weer hier op SABC 2 met hierdie bydrae van Esmarie Prinsloo. Mooi aand vir u, totsiens. Dit is lirieke en musiek wat die ouer garde van kindsbeen af ken. Nou het liedjies so Sari Maree, die Ou Kraal liedjie en Tant Hessie se Witperd net 'n bietjie meer oemf en met 'n lekker vinnige ritme sal dit veral jongelinge se voete laat juk. Die FAK bundel met sy 400 liedjies is immer gewild en sowat 500 eksemplare word nog jaarliks in Suid-Afrika verkoop. Die federasie hoop dat die serie jong mense sal aanspoor om die liedjies te leer sing. Hierdie projek spesifiek wil ons so 'n bietjie nog nuwe lewe in hom blaas. Nie dat hy dit heeltemal nodig het nie, maar mens voel tog jy kan waarde toevoeg spesifiek vir 'n jonger generasie. Hoop ons dat ons sal waarde toevoeg en vir hulle 'n klimaat skep om hierdie liedjies op 'n natuurlike manier te leer soos ons dit geleer het toe ons klein was. Die sanger Andries Hendrik Potgieter is die agterkleinkind van die voortrekkerleier wat sy naamgenoot is. Hy het sy stem en passie ingespan om die Afrikaner herkoms te bewaar. Om ons jong mense te herinner aan die kultuur en die waardes van ons herkoms is vir my belangrik en ons kan dit doen deur ons musiek. Ons kan dit regtig doen met wat ons sing, hoe ons dans en ons kan dit opgewonde maak vir die toekoms net in herkoms. Dit is die eerste keer dat die FAK 'n CD bekendstel en ook die eerste keer dat Sari Maree op iTunes beskikbaar sal wees. Optredes word in die buiteland beplan om Suid-Afrikaners oor see terug na hul tuisland te laat verlang. Esmarie Prinsloo, SAIK Nuus, Pretoria.